Meneer, ek sien vir my ekstra drama klasse. Goeie grond, Pinkie Botter. Bewies jy? Hallo, Annetjie. Ek het gewag vir jou. Hoe ken jy my naam? Ek weet alles van jou, Annetjie. Jy is slim. Jy werk hard op school. Jy werk ekstra klasse in ons school. Wat soek jy? Wat ek soek, Anna, is waar jy in verder. Jou lewe. Ag, jy is dan so klein. Bly stil! Annetjie, vandag gaan jy dood. Nie vandag nie.